My naam is Gesiggie en ek het vandag vir al julle mooi maatjies kom kuier. Is julle opgewonde om saam met Gesiggie te kuier? Ooh, julle is die mooiste maatjies wat ek al ooit gesien het. Maatjies, wil julle saam met Gesiggie vandag iets leer uit die Bybel uit? Het julle geweet dat God van ons elkeen weet, al is ons so klein en net in graad 1? Oh, maatjies, het julle nog nooit daaraan gedink nie? Wel, die Bybel vertel vir ons dat God van ons weet. Nou, hoe dink julle weet ek dit? Daar is 'n storie in die Bybel van Samuel wat dit vir ons leer. Nou het julle maatjies al ooit van Samuel gehoor? Steek julle handjies op as julle al ooit van Samuel gehoor het. Is daar iemand wat al gehoor het van Samuel? Oh, maatjies, Samuel se mamma was so bly dat God vir haar 'n kind gegee het. Sy het hom sommer teruggegee vir die Here en hy het by die kerk groot geword. Oh, by die kerk, nie eers by die huis by mamma en pappa nie. Maar ons kan iets baie mooi leer uit Samuel se storie. Nou Samuel het mooi geleer om by die kerk al sy pliggies, al sy werkies mooi te doen. Hy het die deure oopgesluit, die liggies aangesit en alles reg gekry vir die dag om te begin. Nou daar was 'n oom, oom Eli. Hy was 'n priester van God wat vir Samuel alles geleer het wat hy van God moet weet. Nou maatjies, een aand het Samuel gaan slaap. Hy hoor toe iemand roep hom. Samuel! Hy spring op, want dit kan net oom Eli wees. Hy gaan na oom Eli toe en vra, "Het oom my geroep?" En oom Eli sê, "Nee, ek het jou nie geroep nie. Gaan slaap maar weer." Samuel het net weer gaan slaapies. Toe hoor hy weer iemand roep hom. Samuel! Oh, dis seker oom Eli. Hy gaan toe weer na oom Eli toe. Wat sê, "Nee, maar Samuel, ek het jou nie geroep nie." Die derde keer hoor Samuel weer. Samuel! Samuel! Hy spring op en hardloop na oom Eli toe. Is dit oom wat my geroep het? O, oh, oom Eli weet toe, maar dit is die Here wat vir Samuel roep. En hy sê, gaan slaapies weer, en as hy jou weer roep, dan sê jy vir hom, hier is ek, want u het my geroep. Hy gaan slaapies toe weer, en hy hoor weer sy naam. Samuel, Samuel. Toe hy weer sy naam hoor, sê hy, ja, Here, spreek, want u knegg hoor. Maatjies, God het met Samuel gepraat, al was hy nog klein. Nou wil ek vir julle van nog iemand vertel wat die Here van kleins af geroep het. Kan julle raai wie dit is? Maatjies, kom ons raai, julle is sulke slim maatjies. Ek gaan so 'n bietjie 'n kansie gee. Weet iemand wie dit was? Dis reg, dit was Jesus. God het vir Jesus van kleins af geroep om vir ons te kom sterf vir ons sonde, sodat ons wat in hom glo kan hemel toe gaan. So maatjies, ons moet altyd weet, ons is nooit te klein dat God ons kan roep of met ons praat nie. Nou maatjies, kom ons gaan 'n lekker liedjie saam sing. Gaan julle saam met my sing? Samuel was 3 keer geroep, 3 keer in die nag. Die 4de keer sê hy, praat Here, ek wag. Wat U vir my sê, sal ek doen. Jesus was is ek klein om te doen dit wat hy sê, hy weet van my.